Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling, met trots geborg deur Laeveld Agrochem. Ons het al reeds donderbuie gehad maandag en dinsdag oor ons binneland en nou verwag ons nog nat toestande oor die binneland van Suid-Afrika, maar ook langs die suid- en ooskus. Kom ons kyk na die res van jou werksweek net na hierdie. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding: sonder mekaar kan ons nie. Woensdag verwag ons reënbuie en storms oor dele van die Vrystaat, Noordwes, Gauteng, die suide van Limpopo, Mpumalanga en dan ook langs die oostelike plateaurand in dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. En in beide daardie provinsies is daar ook 'n kans vir 'n bietjie reën langs die kus en die aangrensende binneland. Dan beweeg reën ook in oor die Oeverberg donderdagoggend wat later deur die loop van die dag gaan versprei na die ooste. Ons gaan nou daarna kyk met mistigheid wat ook donderdagoggend gaan voorkom rondom Walvisbaai en Lüderitz langs die kus van Namibië. Vir donderdagmiddag sien ons dan stormweer oor 'n groot deel van ons binneland, nou ook verder weswaarts in dele van die Noord- en die Wes-Kaap, en dan sien ons ook daardie reën wat van die Oeverberg af versprei het na die Suid-Kaapse kus en tuinroete en ook die kus van die Oos-Kaap en later dan ook KwaZulu-Natal en aangrensende binneland. Reën word ook oor 'n groot deel van die Oos-Kaap verwag met die stormweer ook in en om Gauteng. Vir Vrydagoggend sien ons reën in die verre ooste en ook steeds langs ons ooskus en aangrensende binneland met die mistigheid wat nou van die kus van Namibië af ook suidwaarts versprei na die omgewing van Hondeklip Baai. Vir Vrydagmiddag sien ons dan weer eens 'n kans vir verspreide donderstorms wat kan voorkom in en om die Vrystaat en ook in dele van Limpopo, Mpumalanga en ook langs die hoogliggende dele van die Kaap-provinsies, en dit gaan 'n bewolkte dag wees langs die ooskus van Suid-Afrika en aangrensende binneland met reën wat ook daar kan voorkom. Vrydag verwag ons ook donderstorms oor 'n groot deel van Namibië. Jou temperature is 'n bietjie laer vir die oggende, soos wat ons ook al reeds aan die begin van hierdie week gevoel het. Op die Hoëveld is minimum temperature nou onder 15 grade Celsius vir 'n groot deel. Woensdagmiddag sien ons maksimum temperature wat in die hoë 20s en lae 30s gaan wees vir die grootste deel van ons land, en donderdagoggend is minimum temperature langs die ooskus so rondom 20 grade Celsius. Vir donderdagmiddag sien ons dat jou maksimum temperature nou 'n bietjie laer is oor die suide van die land en ons sien steeds temperature in die middel tot hoë 20s vir die Hoëveld, maar 'n warm 37 in Appington en ook Vredendal. Vir Vrydagoggend is 'n minimum temperatuur van 17 wat ons verwag vir Kimberley, 15 in Bloemfontein, en daardie middag sien ons dat dit nou heel wat koeler gaan wees oor die suide van ons land as gevolg van daardie bewolkte reënweer wat ons verwag in dele van die Wes- en Oos-Kaap sowel as KwaZulu-Natal. 'n Temperatuur van 16 word in Queenstown of Komani verwag. 'n Matige noordoostewind langs ons ooskus met 'n matige suidoostewind wat gaan waai in die Laagveld en dan 'n sterk suidoostewind wat steeds gaan waai Woensdag in Kaapstad en daardie sterk suidooster ook vir Donderdag al die pad van Langebaan af na Struisbaai, insluitend ook die Moederstad, en dan 'n fris suidoostewind wat oor die suidelike binneland gaan waai. 'n Sterk oostewind word dan verwag teen Vrydag langs die Suid-Kaapse kus met 'n matige suidoostewind in KwaZulu-Natal, winderige toestande vir die Hoëveld en dele van die Laagveld met 'n fris suidoostewind nou in Kaapstad. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Ek gesels weer Saterdag met julle op Ontbytsake. Heerlike week verder.